Welkom by Shot van die Week, waar ons iets in oorlog laat lê vir 'n week. Dan gaan ons hom skud, sif en proe om te kyk of hy shot of not. So vir hierdie week het ons cream caramels. Wow. Dis daai lang plak pakkie, ons sal hiersom gou in edit hierso. Vir hom laat in lê vir 'n week. Ek dink hy gaan een van die bestes wees, dink ek. Ek dink so. Ek wil nie hom nou spoil nie. Ons sal hom net skud, ons swirl hom. Ons gaan hom swirl, Swirl. sif en proe. Kom ons kyk of hy shot of not. Wat sal jy hom uit 5 uitgee? Ek dink hy's 'n goeie 7.5 uit 5. Hierdie is my 'n 10 uit 5. Ek dink hy het definitief geshot. Hy shot moershard, maar kom ons vat eers 'n happie van. Ooh, yes, hier gaan ons nou. Hy kyk hoe lekker voer hy my hier so vroeg in die oggend. Kom ons kyk of hy proe of nie. Ja. Ek het vergeet hoe soet hierdie goed is. Dit is ongelooflik soet. Hy's bietjie gooey aan die buitekant, bietjie slimy, maar Hierdie het definitief geshot. Ons sien julle volgende week en onthou, los ons in die comments wat julle volgende week wil sien.